AfriForum dagvaar die regering oor die nasionale gesondheidsversekeringswet en inflasie neem effens af. Goeiemiddag en baie welkom by die Afrikaanse nuusbulletin op Pretoria FM. Ek is Esmerie Eysel. AfriForum dagvaar die regering oor die grondwetlikheid van die wetsontwerp op nasionale gesondheidsversekering. Die burgerregteorganisasie se regsaksie teen die NGV-wet is vanoggend tydens 'n mediakonferensie by die vervalle Kempton Park Hospitaal bekendgestel om uit te wys hoe dikwels staatsbestuurde gesondheidsorg in Suid-Afrika misluk. AfriForum sê die saak word aan 5 verweerders beteken, onder andere die president, die minister van Gesondheid en die minister van Finansies. Pasiënte by die Steve Biko Akademiese Hospitaal in Pretoria moet lank wag nadat operasies by die hospitaal weens probleme met die lugversorgingsstelsel en operasiesale vertraag is. Die temperature in die sale styg tot bo die vereiste 18 grade Celsius, wat die risiko van infeksies verhoog en die lewens van pasiënte in gevaar stel. Verskeie operasies is ook reeds gekanselleer of uitgestel. Die DA sê hulle sal aanhou om druk toe te pas vir die volledige hersiening en instandhouding van toerusting in Gauteng se openbare hospitale. Die motorbedryf personeelvereniging MISA sê die jongste daling in werkloosheid wat gister deur Statistiek Suid-Afrika bekend gemaak is misleidend. Die vereniging sê baie nuwe poste is slegs seisoonaal in landbou en kleinhandel, terwyl ontmoedigde werksoekers aanhou toeneem. Volgens MISA is permanente werk noodsaaklik vir stabiele inkomste, vaardigheidsontwikkeling en volhoubare ekonomiese groei. Die motorbedryf het groot potensiaal om werksgeleenthede te skep, veral by motorhandelaars, werkswinkels en dienssentrums. MISA het 'n beroep op die regering gedoen om belastingtariewe en ondersteuning vir permanente werwing te bied, publieke aankope deur plaaslike motorhandelaars met werkverbintenis te kanaliseer en veiligheid en infrastruktuur rondom kommersiële gebiede te verbeter. Die departement van vervoer is positief dat e-taksiemaatskappye sal registreer om aan die nuwe wetgewing om die bedryf veiliger te maak te voldoen. Die regulasies is verlede jaar voorgestel en sluit in dat voertuie handelsmerke moet ophê, bestuurders se inligting met pendelaars gedeel word en dat daar 'n afsonderlike lisensieringskategorie geskep word en dat paniekknoppies in alle voertuie aangebring word. Die departement se woordvoerder, Colin Msibi, sê dit is nou moeiliker om vir 'n e-taksi bedryf lisensie aansoek te doen en dat diegene wat versuim om dit te doen, swaar boetes opgelê sal word. Die Suid-Afrikaanse Reserwebank beplan om die prima uitleenkoers wat banke as verwysing vir kliënte se leningskoste gebruik, veral vir huislenings af te skaf. Volgens die SARB het die uitleenkoers sy oorspronklike funksie as basiskoers vir kredietpryse verloor wat gelei het tot misverstande oor sy werklike doel. Die uitleenkoers staan tans op 10,25%, wat 3,5 persentasiepunte bo die repo-koers is. Die SARB stel voor om sy beleidskoers as vervanging vir die repo-koers te gebruik. Belanghebbendes word genooi om kommentaar op die voorstelle teen 20 Maart te lewer. En inflasie in Suid-Afrika het in Januarie effens afgeneem tot 3,5%. Volgens Statistiek Suid-Afrika bly behuising, kos en finansiële dienste die grootste drywers van prysstygings. Brandstof en sekere voedselprodukte het egter goedkoper geword wat druk op huishoudings effens verlig. En dit bring ons aan die einde van die Afrikaanse visuele nuusbulletin hier op Pretoria FM. Baie dankie vir die saamkyk en ons gaan môre aand weer so maak. Jy moet 'n mooi donderdag hê.